Ja, ek wil sommer net sê, ja, dis om mense onwerklik hoor. En as ek hierdie foto's so sien, en ek dink baie keer mense daar by sy kantoor kom en ek sien hy foto's, ek sien hy opgestopte visse, of daai nagemaakte opgestopte visse wat hy gevang het, en daar van mense groot stuk onwerklikheid, maar mag die Here vir julle besonderlik troos en vertroos, ook vandag, by hierdie geleentheid, en kom ons maak het vandag soos wat hulle in die kerk sê, ons is hartseer, of in die Bybel sê ons is hartseer, maar ons is nie radeloos hartseer. Omdat ons weet dat die Here Jesus opgestaan het en dat hy lewe. En dit gaan nou vandag vir my die tema wees van ons boodskap waar die Here Jesus gesê het in Johannes 11 vers 25, ek is die opstanding en die lewe. Ek is die opstanding en die lewe. Ek wil graag vandag vir julle 'n paar oomblikke daarby stilstaan. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons by hierdie geleentheid die voorreg het om net vandag die woord te kan oopmaak. En Here, dit is waar ons as u kinders ons troos vandaan kry. Dis waar ons ons hulp vandaan kry. Dis waar ons ons krag vandaan kry. Dis waar ons ons afskeid kom neersit. Dis waar ons krag van die Heilige Gees ontvang. Dis wanneer ons u woord in ons hand neem en daardie mistieke waarheid van dat u woord is God se woord. En dit voed ons en dit bou ons en dit versterk ons. En dit gee vir ons, Here, die krag om elke dag te kan aangaan. En ons dankie daarvoor. En Here Jesus, U is die woord. U het gesterf en U het opgestaan in U lewe. En U wat gesê het, ek is die opstanding en die lewe. Hulle wat in my sterf, sal nooit sterf nie, maar sal lewe tot in alle ewigheid. Gee vandag vir ons sommer net 'n stuk begrip, 'n stuk verstaan en 'n stuk begryp van dit wat U ook hier gedeel het, maar ook van dit wat in ons eie harte aan die gang is. En dit bid ek in Jesus se naam. Amen. Gegroet is julle elkeen vandag in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Ek gaan so net 'n paar verse vir julle lees. Ek gaan nou nie die hele stuk vir julle lees nie, maar dit is in Johannes 11 vanaf die eerste versie. Dit gaan rondom die geskiedenis van Lazarus. En ek wil graag sommer vandag ietsie menslik met julle deel uit hierdie storie uit. 'N sekere man met die naam van Lazarus was siek. Hy was van Betanië, die tuisdorpie van Maria en haar suster Martha. Dit was Maria wat die Here met aromatiese olie gesalf het, toe sy sy voete met haar hare afgedroog het. Dit is haar broer Lazarus wat siek was. Die susters het toe iemand na Jesus toe gestuur om te sê, Here, kyk, hy vir wie u lief is, is siek. Jesus het die boodskap gehoor en gesê, hierdie siekte gaan nie op die dood uitloop nie, maar vind plaas om die heerlikheid van God sigbaar te maak, sodat die Seun van God daardeur verheerlik word. Jesus was lief vir Martha, haar suster en vir Lazarus. Vers 5, nee? Jesus was lief vir Martha, haar suster en vir Lazarus. Toe Jesus gehoor het dat Lazarus siek is, het hy nog 2 dae oorgebly op die plek waar hy was. Eers hierna het hy vir sy disippels gesê, laat ons weer 'n keer Judea toe gaan. Die disippels sê toe vir Jesus, Rabbi, laas wou die Jode nog u daar stenig, en u gaan weer soontoe. En dan vind daar so 'n gesprekkie tussen hom en sy disippels plaas, en dan vertrek hulle uiteindelik en hulle gaan soontoe. 'N mens lei af uit die gedeelte dat hy was 'n hele end weg van Betanië, so dit het hom 'n hele paar dae gevat om by Betanië toe te kom, want Lazarus was al 4 dae in die graf toe hy daar aankom. Toe Jesus daar aankom, het hy uitgevind dat Lazarus al 4 dae in die graf was. Betanië was naby Jerusalem, ongeveer 3 kilometer daar vandaan. Baie van die Jode het by Martha en Maria opgedaag om hulle meegevoel oor hulle broer te betuig. Toe Martha hoor dat Jesus op pad was, het sy hom gaan ontmoet.
Maria het agter by die huis bly sit. Martha het vir Jesus gesê, Here, as iemand net hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou, weet ek dat God aan u sal gee, wat u hom ook al vra. Jesus sê vir haar, jou broer sal weer opstaan. Martha het dadelik gereageer, ek weet, dat hy weer sal opstaan, met die opstanding op die laaste dag. En toe het Jesus vir haar gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterf hy ook. Ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo, sal lewe, al sterf hy ook. En dan wil ek vir julle nog een versie lees, versie 27. Daar sê Martha vir Jesus, Ja, Here, Jesus vra vir haar, glo jy dit, Martha? En sy sê, ja, Here, ek is vas oortuig dat u die Messias is, die Seun van God, hy wat na die wêreld toe sou kom. Net tot daar. Ek dink dis 'n normale klein storieetjie wat op 'n normale manier begin. En die normale manier waarop hierdie storie begin, is dat hulle dood eenvoudig vir Jesus laat weet, Lazarus is siek. Daar is niks vreemd in die eerste paar verse van hierdie storie nie. Ek en jy sal precies dieselfde doen. Wat het moeilik maak van hierdie stories vir ons vandag, en wat het moeilik maak vir hulle, en ek dink het maak het vandag vir ons in die sin makliker, is dat ons ken die einde van die story. Maar jy moet jou vir 'n oomblikie indink in Martha en Maria se situasie. En ek wil julle nou terugvat na toe Lazarus siek geword het. En julle moet julle vir 'n oomblik indink in daai situasie van 'n paar dae gelede. En in hierdie normale situasie, normale omstandighede, waar hulle boetie siek word, en hulle laat weet vir Jesus deur middel van 'n boodskapper, hy moes definitief te voet gegaan het, en het was ver, dat hy vir wie hy lief is, is siek. Martha en Maria, denk ek, het geen ander verwagting in hulle hart gehad, as dat Jesus sou kom, onmiddellik sou kom, en onmiddellik 'n wonderwerk sou doen vir hulle, want hulle weet nou al, en hulle ken hom, en hulle was goed bevriend met hom, hulle weet wat hy doen, hulle weet wat kan hy doen, hulle weet wat het hy al gedoen. En ek bedoel, hulle is aan die einde van die dag sy vriende. En as hy dit kon doen vir mense wat nie sy vriende is nie, en mense kon genees en mense kon gesond maak, denk ek, daar was in hulle hart geen twyfel op daai oomblik, dat Jesus sou kom. Dis die normale van hierdie storie. Hy vir wie hy lief is, is siek. En hulle nooi hom om te kom, om vir hulle iets wonderliks te kom doen. Asseblief, wees vir 'n oomblik net in julle storie. Wees vir 'n oomblik net in julle verhaal. En wees vir 'n oomblik daar, waar 'n mens nie die uitkoms van 'n storie weet nie. Jy weet nie wat die uitkoms van hierdie verhaal nie. Martha en Maria het geen idee gehad oor wat gaan gebeur. Kyk net hierdie scenario. Toe Jesus hoor dat Lazarus siek was, dan staan daar 'n baie interessante ding in die Bybel. En daar staan die volgende geskrywe, hy sê, toe Jesus hoor dat Lazarus siek was, toe besluit hy, hy gaan bly. Nie, maar nie, want maar sou gesê het, hy kan nie nou gaan nie, daar is ander goed nou op sy program, hy is bezig met iets anders, hy kan nie. Maar Jesus besluit bewustelik, hy gaan nie. Hy besluit bewustelik, hy gaan nie. En onthou, hulle is in die story, hulle het nie idee nie. Na 'n paar dae, daag die boodskapper weer op. En ek dink toe hy opdaag,
Toe Martha en Maria seker die verwagting gehad en uit hulle huis het gehardloop en gedink, hier is Jesus nou, want het hom laat weet dat hy asseblief moet kom. Alleen. Jesus is nie daar nie. Hy is nie daar nie. Boodskapper het alleen teruggekom. Voordat die Bybel vir ons sê, toe Jesus hoor, toe besluit hy bly langer, hy gaan nie nou opdaag nie. Dan staan daar geskrywe, hy was baie lief vir Martha, vir haar suster Maria en vir Lazarus. En toch besluit hy, hy bly. Toch besluit hy, hy bly. Ek dink daar is 'n normale ding wat ek en jy, wat ek graag wil noem, ons het allemaal Lazarus stories. Ons het allemaal Lazarus stories. En ons Lazarus stories klink baie soos hierdie story. En ons Lazarus stories is so 'n realiteit vir julle sowel as vir my. En dit is, my pa is siek of my man is siek en Here, asseblief, daag op. Asseblief, ek wil hê jy moet opdaag. Iemand het dit sommer so mooi geskrywe en gesê, in vandagse lewe sou Jesus 'n WhatsApp gekry het, nie 'n boodskapper nie. Hy sou 'n WhatsApp boodskap gekry het. En dan met die boodskap wat hy sou kry, sou daar twee grys merkies op sy foon ontstaan het. En daardie twee grys merkies sê vir Martha en vir Maria, hy het die boodskap gelees. Gekry. Hy het die boodskap gekry. En dan gebeur 'n interessante ding met WhatsApp, en dit is dat jy kan die boodskap lees, en dan word die merkies blauw. En dan is daar nog 'n ding wat jy kan doen. Jy kan gaan en jy kan dit weer gaan merk aan red, en dan word hulle weer grys. En dis precies wat gebeur het met Martha en Maria. Hulle stuur toe vir Jesus 'n boodskap, hy word grys want hy word afgelewe, hy word blauw om te sê hy het hom gelees, en dan word hy grys om te sê, ek aanred hom weer. En ek wil jou vir 'n oomblik hier net in die situasie plaas, dis nou 'n moderne boodskap, hoe het jy al gevoel as iemand nie jou boodskap wil lees? Hoe voel jy al gevoel as jy vir iemand 'n dringende boodskap deurstuur en hy bly grys? Die klein merkies bly grys. Het jy al agterkom hoe gefrustreerd jy raak? Weet jy wat doen ek? As ek regtig wil hê iemand moet nou my boodskap lees, ek dink dis jy gisterand gevoel het, toe jy ding van my stuur en my lyntjies en my merkies bly grys. Nou kyk, ek het hom eers gisterand 10:00 omtrent gelees. Nee, dis 'n frustrasie. Weet jy wat doen ek? Ek kopie en paste hom weer. Ek hoop as die ou se foon dan ping, dan gaan hy hom lees. Want is daarom ten minste nou al die tweede keer dat hy ping, he, dat hy hom nou gaan lees. So ek kopie en paste hom weer. Ek wil soms net in die menslikheid van hierdie story invat en vir julle sê, wanneer het by Jesus kom en 'n geliefde van ons wat ly en wat swaar kry en wat moeilik kry, dan doen ons dieselfde. Ons doen dieselfde. Ons het dieselfde verwagting, ons het dieselfde hoop, ons het dieselfde, Here, ek sê vir u, ek laat weet u, en dit kan in enige situasie wees, of het nou siekbed is, of het 'n werklose situasie is, iemand sy werk verloor het, of iemand wat swaar kry, of iemand wat 'n verhouding swaar kry, dit kan, Lazarus kan enigiets wees in ons lewens, maar dit is daai boodskap, wat ons vir die Jesus laat weet, en weet julle wat nie, somtyds daag hy nie op nie, hy daag nie op, en ek dink, ek is sommer nou in hierdie story hoor, ek dink toe hy uiteindelik opdaag, en ons ken Martha en Maria, nie, Jesus het al daar by hulle geëet, en dan lees ons hierdie story van, Martha is iemand die kos gemaakt het, en Maria is iemand op sy voete gesit het, ek dink nie, ons moet ooit hierdie twee teenoor mekaar afspeel nie, maar die mense doen het graag, maar ek dink is so nie, sommer my opinie, maar Martha het kos gemaakt, en ek dink, toe Jesus opdaag, en sy kom by die stadspoort, en sy sê vir hom, oe, jy kan opdaag om my kos te eet, nie? Maar nou dat my boetie siek geword het, het jy net nie opgedaag nie. Jy het net nie opgedaag nie. Heere, as jy was, sou my broer nie dood gewees het. Heere, jy het al hierdie meest amazing goed vir mense gedoen. Maar weet jy wat? Ek het nou hierdie situasie vir jy gesê, het nog jy opgedaag nie.
En in sulke omstandighede sê mense vir ons allerhande slim goeters, nê, mooi goeters van ja, jy sal nooit iets kry te swaar as jy om te dra nie en weet jy die Here is nooit te laat nie, hy is altyd betyds. Hy was struktureel fenomenaal laat. Hy was vir Martha en Maria in die storie laat. Maak nie saak wat mense sê nie, maak nie saak wat se kliseis hulle sê nie, maak nie saak wat hulle sê nie, maak nie saak wat nie. Julle pappie en jou man is dood. En jy het vir die Here gevra daagop. Hy het jou opgedaag. Hy het besluit hy bly. Maar die interessante ding is hy was lief, dit staan in die Bybel, hy was lief vir Martha, Maria en Lazarus. Ek kan ons nou nie vandag iets anders te sê, mos nie as om te sê hy was lief vir Lappies. Hy was lief vir julle pa. Hy was lief vir hom. En 'n mens het die ervaring baie keer dat hy nie opdaag. So 'n mens het hierdie stryd in 'n mens se binnekant van 'n boodskap wat jy gee. Jy het die ervaring van Here, ek wil graag hê jy moet daar wees en hy daag nie op nie. Ek wil sommer vir julle 'n voorbeeldjie uit my eie lewe uit noem rondom my eie pa. Die dag toe ek by hom kom, eendag by hom kom, hy het kanker gekry. En ek sal nooit vergeet nie die dag toe ek by hom kom na 'n lang tyd van swaarkry, toe sê hy: "Louis, jy moet nou nie meer bid dat die Here my sal gesond maak nie, want as hy wou sou hy. Nou moet jy bid dat ek die grace sal hê om te wag vir die dood. Jy moet nou bid vir my dat ek die genade sal hê, die grace sal hê om te wag op die dood." En ek wil sommer vandag vir julle sê, Martha sê wat ek en jy baie keer graag wil sê. Ons is baie keer as Christene so super ordentlik. Maar Martha sê en Maria sê wat ons graag wou sê. En dit is: Here, as U hier was, as U opgedaag het, toe ek U gevra het om te kom, en wat U vir ander mense doen, en wat ek stories hoor van wat U vir ander mense gedoen het, en hoe amazing ander mense gesond geraak het en opdaag, en hoe hulle getuig om te sê die Here was so goed vir hulle, waar was U? Waar was U toe ek dit vir U gevra het? So, Jesus wil iets sê, en wat hy wil sê in hierdie story, moet ons ook vandag hoor. En as julle en ek het nie vandag hoor nie, dan gaan ons bly sukkel met hierdie Lazarus ding in ons. Dat hy nie opgedaag het. En ons moet dit hoor. Want onthou wat sê Jesus, hy sê, hierdie siekte, is sodat God verheerlik kan word en sodat die seun van die mens verheerlik kan word. En hy is lief vir Martha en Maria en vir Lazarus en vir Lappies en julle pa en julle. Hy is lief vir julle. En soms aanred hy ons. Soms is hy net daar. Dan ontmoet hy ons vir Martha, né? En dan praat hy met haar. En dan sê hy, dan gaan hy en sy in 'n gesprek, dan sê sy: "Here, ek weet, as hy hier was, sou my broer nie gesê, maar selfs weet ek nou, dit staan daar, selfs weet ek as hy nou die hemelse Vader vra, is dit moontlik dat daar iets kan gebeur?" Dan sê Jesus vir haar: "Ja, jou broer sal weer opstaan." En sy sê: "Ja, ek weet, eendag met die wederkoms sal hy opstaan." Hier, dan sê Jesus, want ek is die opstanding en die lewe. Hulle wat in my sterf sal nooit sterf nie, maar sy lewe tot in alle ewigheid. En sê sy: "Ja, Here, ek weet. U is die Messias en dit kan gebeur." Wat was haar prentjie? Nou, hulle is in die storie. Hulle is in die storie. Hulle lees nie die Johannes Evangelie, is eers in die jaar 90 geskrywe. En hierdie storie gebeur in Jesus se tyd 30, 32 na die jaar 0. En eers in 95 is Johannes se skrywe. So hulle was in die storie, hulle is in die storie. Wat wil Here Jesus vir ons kom sê? Hy wil vir ons kom sê, ons moet nie dink dat sy liefde vir ons gekoppel is aan of hy opdaag wanneer ons in geloof na hom toe uitreik of nie. Sy liefde, omdat God uitkomste ken, en ons ken die uitkomste, en jy is in die storie, jy is in die verhaal.
Julle ken nie die uitkomst van Lapie se siekte nie. Julle weet nie wat gaan gebeur nie. Niemand van ons weet nie. Ek weet nie, julle weet nie. En skielik is hy daar. Skielik is hy daar. Skielik arriveer die dood en skielik is hy nie meer daar nie. Maar in hierdie voorafperiode nie, het ons hierdie verwagting in ons harte. En omdat ons in geloof uitreik nie, dink ons dit moet gebeur. En dan kom sê die Here Jesus vir Martha en Maria, hy sê nee, weet julle wat, ek is lief vir julle. Ek is lief vir julle en gee om vir julle. My liefde vir julle is nie gekoppel aan die uitkomst van hierdie verhaal. My liefde vir julle en vir Lapies is nie gekoppel aan die uitkomst van hierdie verhaal. My liefde vir julle is gekoppel aan ek is die opstanding en die lewe. Jesus het vir Lazarus opgewek as 'n voorbeeld van hom te sê, ek gaan daai paadjie loop, sodat almal daarna, wat uitreik na my toe, daai ontdekking moet maak, dat Jesus is nie minder lief vir julle, omdat hy nie opgedaag het in daai omstandighede en daai situasie, sodat ons gedink het, hy moes opdaag. Waar hy opgedaag het, nee, was aan die kruis, en by 'n leeg graf. Waar hy opgedaag het, en vir elke mens na Lazarus, en vir elke een van ons geliefdes, na Lazarus, is daar, ek is die opstanding en die lewe. En ons het allemaal hier die Lazarus ding, wat ons na hom toe vat, en sê, Here, asseblief, u kan, en ek wil graag hê dat u moet, maar Here, ek gaan nog steeds, luister wat sê sy, u is die Here, en hy sê, sê Here, u is die Messias, nog steeds sal ek glo, iemand het geskryf en sê, even though you did not, you are. Even though you did not, you are the Lord and the Messiah. Even though you did not, you are. En ek wil dit vandag vir julle ook sê, ek wil net so graag hê, dat hy moet opdaag. Ek wil net so graag hê, ek dink ons is allemaal swanger vir 'n wonderwerk, wanneer iemand van ons siek is, en iemand van ons tot die dood is siek is. Ons is allemaal swanger met 'n verwagting, dat hy moet opdaag. En dan wat Jesus van Maria wil leer, en van Martha, even though you did not, you are. Hoe kan ons dit sê? Op grond van die kruis en die opstanding. Weet ek, al was hy nie daar aan die hand van die woorde van my pa, aan die hand van die woorde van julle, hier ek het die laat weet en wil graag hier moet kom, gaan ek nog steeds glo. En ek gaan nog steeds weet dat hy lief is. Want Romeine 8 sê, God bewys sy liefde vir ons daarin, nie dat hy reageer op ons verhale waarvan ons hierdie uitkomste ken nie, en omdat ons praat, nou moet hy, nee, sy liefde vir ons is 'n persoon. En as ons nie vir Lapies, my pa, hele mensies wat nog gaan sterwe aan die dood, as ons hulle nie koppel aan Jesus is die opstanding en die lewe, omdat hy gesterf het en opgestaan het nie, dan kry ons net nooit 'n antwoord. Dan kry ons dit net nooit. En daarom sê Jesus vir haar, moet my nie op 'n afstand hou nie, ek is nou hier vir julle, en hy het opgedaag vir hulle, hulle is in die story, hulle weet nog steeds nie wat gaan gebeur, hulle weet nog steeds nie wat gaan gebeur. En dan, gebeur hier die amazing ding, kom Maria, te sê die selde ding, hier as hy opgedaag het, so my broer nie gesterf het nie, sy worstel met die selde ding, Jesus sê vir Vat my soon toe. Vat my na die graf toe. Vat my na daar waar Lazarus is. Hulle weet nog steeds nie. Toe hulle daar kom, toe sê hy, rol die klip weg. Hy kon dit gedoen het as hy wou, met die spreek van die woord, hy het nie. Hy het gesê, rol julle die klip weg. Lazarus kom uit. Ek wil vandag vir julle sê, ek wil ook graag hê, vir my mense, moet die Here sê, Lazarus kom uit. Ek wil ook graag hê, dat vir my mense, net soos wat julle graag vir julle mense wil hê, Lapies, staan op. Vat jou bed op, tel hem op, en loop. Ek weet nie of julle daai ding kyk van The Chosen nie, wat op 'n app is, nie, dat die mens kan kyk so bietjie oor die menslikheid van Jesus en sy bediening, is die mooiste ding om te kyk,
Ek dink mense is vandag so bevoorreg om sulke goed te hê. Kom hy by daai man by die bad van Bethesda wat al hoeveel jare daar lê, verlam. Niemand tel hom in die water nie. Dan in daai uitbeelding kom Jesus daar ingestap. Dan loop hy na daai man toe. Hy loop alle ander siekes verby en hy loop na daai man toe. En hy sê vir hom, tel jou bed op en loop. En dan tel hy sy bed op en hy loop. En dan stap Jesus uit weer by al die ander siekes en dan gaan hy. En dan denk ek, ja, dit is nou grafies. Lazarus kom uit en daar staan hy op. En hy lewe. En Martha en Maria is een van die min mense met so 'n story. Maar dis nie wat Jesus ons wil leer nie. Wat Jesus ons wil leer, dat ook Lappies het opgestaan in die lewe. Hoekom? Want hy het gesterf en hy het opgestaan. Sodat dit ons waarborg is, dat elkeen van ons mense, vir wie hy lief is, en wat uiteindelik fisies sterf, sal nooit sterf nie, maar sal lewe tot in alle ewigheid. Lazarus het nie gelewe vir altyd nie, hy is later aan weer dood. Later aan weer dood, en fisies gaan ons allemaal sterf, dit is een realiteit, maar dit is nie die einde. Dood is een realiteit, maar dit is nooit die einde. En daarom sê Jesus, ek is die opstanding en die lewe. Daar is een stuk menslikheid, een stuk verwagting, in elke een van ons mense wat siek is, om vir Jesus een boodskap te stuur. En dan sê hier die amazing ding, ek hoop nou ek het dit geoefend by die huis, maar ek hoop dit werk nou, ek wil dit sê julle wys. Hoor hier. Hey Siri. I'm listening. Jesus kom sê vir Martha en Maria, I'm not Siri. Ek is nie Siri nie. Ek is nie net daar, omdat jy sê, hi Jesus, nou moet ek spring nie. Nee, hy ken die uitkomst. Ons ken sy kruisdood en sy opstanding. Ons ken nie die uitkomste nie. Ons weet nie. Ons wat in die stories is, het net geloof. Ons wat in die verhaal is, het net dat hy lief is vir Lappies. En hy, wat die uitkomst weet, sê, dis nou Lappies se tyd. Maar kan ek vir julle sê, wat my geroep het, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my sterf, sal nooit sterf, maar sal lewe tot in alle ewigheid. Ja, verseker gaan julle Lappies mis. Verseker gaan julle pa mis. Verseker is ons hart seer. En verseker sal ons vir Jesus sê, jy het my kos kom eet, maar jy het nie opgedaag toe jy gevra het. Hoekom doen jy wonderwerke vir ander? Ek weet ook nie. Ek is nie Siri nie. Hy is Siri. Wat kan ek doen vir jou? Nee. Hy is God. Hy ken die uitkomst. Hy ken die uitkomst van elkeen van julle se lewe. Ek en jy ken dit nie. Vir ons is die lewe een proses. God ken die uitkomst. Ons weet dit. Ons dink geloof kan ons uitkomst bepaal? Nee. Ons dink geloof kan Lappies se uitkomst bepaal? Nee. Nee. God alleen bepaal die uitkomste. Ons geloof maak het ons vasgryp aan Jesus wat lief is. Jesus wat gesterf het, opgestaan het, sodat ons allemaal nie deur die dood vasgehou kan word, maar vandag by hom kan wees. Daarom skrywe Paulus, dis hoekom ons kan treur, ons kan hartseer wees soos mense, ons kan behoorlik hartseer wees, ons kan goed huil, ons kan ongelooflike verlies beleef, maar ons is nie radeloos. Hoekom is ons nie radeloos nie, hoekom is nie moedeloos nie? Want ek is die opstanding en die lewe. Hulle wat in my glo, sal nooit sterwe, maar sal lewe tot in alle ewigheid. Al gaan ons na hom toe, en al vra ons hom partykeer, en al doen hy nie partykeer, wat ons graag wil hê nie. Hy doen nie, want hy ken die uitkomst, ons ken nie die proses. So mag jylle somme net in hierdie verhaalkie vanmorgen een stukkie troos kry om te sê, hy het jylle gehoor, hy het besluit dat in sy hart, hy gaan 2 dae wag, want hy het geweet die uitkomst is 2 dae later,
En nou gaan lappies by my wees, hoekom? Omdat ek gesterf en opgestaan het. En ja, ons sal graag wel gehad het, hy moes nog langer by ons geblei het, maar nou is het nie so. En nou sê ek nog steeds, ja Here, U is die Messias. Ek glo nog steeds en ek weet nog steeds, U is lief. U is nie minder lief oor dit nie. U het nie minder hart oor dit nie. Maar hy lewe vandag by U. En mag die Here vir julle sommer net daaruit ryklik vertroos, ook uit hierdie woord uit vandag. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons weet, dat U ons nooit alleen laat in ons hartseer en ons verdriet nie. Ek dink sommer net aan Jesus, dis 'n deeltjie van hierdie verhaal, wat ons ook nie altyd raak sien nie. Ons sien hoe dat hy opgedaag het, hoe dat hy daar was, en toe hy die hartseer sien het van Maria en Martha, wetende wat hy gaan doen, het hy gehuil. En dan so hartseer geraak, dat mense gesê het, sjoe, maar hy was lief vir Lazarus. En Here, so kom staan U vandag ook by hierdie gesin en hierdie familietjie, en U is ook hartseer in U oë en U hart vir hulle. Maar U weet wat U ook gedoen het vir lappies. U weet het. En ons uitkoms van die dood en van siekte het U lank al reeds bepaal, toe U opgestaan het en die dood oorwin het, die angel van die dood verwyder het, dat U die poorte vir ons oopgemaak het, om die dag wanneer ons sterf, is ons by U. Dit het U lank al reeds gedoen. Help ons om aan U vas te hou, aan U liefde vas te hou, aan U teenwoordigheid vas te hou, aan U kruisdood en die opstanding vas te hou. Al het ons dalk in hierdie verhaal, 'n ander verwagting in ons harte gehad, net soos Martha en Maria. Hulle het vir geen oomblik gedink, dat Lazarus uit die dood uit sy opstaan. Maar Here, uit hierdie klein storiekie, onderstreep U vir ons, die waarheid van hulle wat in my sterf, sal nooit sterf nie, maar sal lewe tot in alle ewigheid. Dankie, dat ons vandag gehulde bly kan bring, ook aan Lappies, aan sy familie en ook sy vriendekring later, by wyse van hierdie video, en dat ons kan weet, Here, ons allemaal ervaar, 'n gevoel van verlies, gevoel van afskeid, maar dat U met ons sal wees, ook in dit, soos wat ons gesond word, van hierdie stuk hartseer, wat nou oor ons lewens gekom het. Ek bid vir jou toe vandag, sy genade en sy liefde, en dat jy sy liefde en sy teenwoordigheid, ook sal ervaar. Amen. Nou ek wil vir julle kans gee, om nou vir ons die briefies te lees, en kan ons sommer net sê, terwille van die opname, dis 'n briefie wat ons gaan lees, sodat ook hulle wat nou hier na kyk, dit saam met ons kan deel. So julle is baie welkom om voor te kom, een op 'n slag, soos wat julle dit graag wil lees. En dan sit ek vir julle die mikrofoontjie aan, en dan lees ons dit vir almal saam. Ja, ons wil net baie dankie sê vir almal se mooi boodskappe. Ons is oorweldig met al die pragtige woorde en dit is te veel om elkeen afsonderlik te noem. Ons het alles probeer opsom in een gedeelte vanaf al die vriende en kollegas. Ons is almal ewig dankbaar vir julle invloed in Paul Lappies se lewe. Ek gaan dit nou voorlees. Liewe Lappies, 'n groot man met 'n sagte hart, ons Pel, 'n fantastiese visvangkameraad, mentor en ware gentleman. Jy was 'n groot legend. Ons woorde is min, maar ons trane oneindig baie. Jou grappies, jou lag, jou koue millers, jou eg wees, ons gaan jou baie mis. Ons vriend wat altyd daar was, Sedwana, Hengel, Black Magic, alles is sinoniem aan Lappies Labeskag nie. Jy los 'n enorme leemte in ons almal se harte en jou spore lê diep op die goue strande van Sedwana. Niks gaan meer dieselfde wees sonder jou nie. Mag jy sag rus op die hemelse waters en weet dat jy altyd in ons harte en herinneringe sal voortbestaan. Tot weersiens van jou vriende en kollegas.
Pa het ons geleer om hard te werk, goed te werk en om nooit te gaan lê nie. Pa het ons sterk groot gemaak, pa het ons geleer om van onafhanklik te wees. Ek dink ons dink pa het geweet, pa gaan nie baie lank pad saam met ons kan stap nie en dat ons baie goed sonder pa moet uitfigure. Pa het ons geleer wanneer om die regte ding op die regte tyd te sê. Pa se sin vir humor, pa se grappe en pa se lag vir pa se eie grappe, gaan ons so baie mis. Pa was 'n unieke leermeester, soms hard, maar dit was baie nodig. Pa het ons geleer om alles met passie aan te pak. Pa het ons geleer om alles te waardeer en ons voete op die grond te hou. Pa was goed in alles wat pa gedoen het en altyd as 'n wenner uit die, aan die ander kant uitgekom, behalwe die stryd teen lewe en dood. Pa het genoeg gedoen vir nou, hard genoeg gewerk en God het besluit hy verlang te veel na pa en het pa kom haal. Pa is weg met 'n groot deel van ons en 'n groot deel sal altyd by, van pa sal altyd by, in, by ons en tussen ons leef en in ons harte bly. Pa is ons Here, die verlange is al klaar oneindig groot. Ek lees graag 'n boodskap van Ma Mossie. My liewe man Lappies, skielik het ons pad tot 'n einde gekom na 35 jaar se sonsondergange wat ons saam kon beleef het. Jy het die lewe opwindend gemaak en al wat ek kan sê is dankie. Dankie dat jy so hard gewerk het vir ons. Dankie dat jy die lewe saam met my geniet het. Saam het ons die wêreld plat gereis en meer as 7 sakke sout saam opgeëet. Dit was 'n groot voorreg om jou vrou te kon wees. My hart is bitter en die gemis is te veel. Mag jy sag rus tot ons mekaar weer sien. Baie liefde, Ma Mossie. Kom ons gaan nou kyk na die video en ek wil sommer vir julle vra, ek het sommer gehoor dat julle nydig by my was. Mense het so die laaste oomblikke nie saam met hom spandeer. Maar julle het baie herinneringe. En dit wat die mens hier in jou gedagtes het, is hoe Heilige Gees ons maar aan hom herinner. So ek wil vir julle vra, as ons nou na die video kyk, kyk sommer hier, kyk sommer daar, en gebruik het sommer net as 'n tyd om sommer net jouself te laat gaan en sommer net jouself te wees om van hom afskeid te neem in 'n mens se gees. 'N mens het gees, 'n mens se gees het nodig om afskeid te neem. Hy het nodig om totsiens te sê, hy het nodig om te ervaar, hy het nodig om te beleef. 'N mens se gees het nie nodig om nooit oor hom te praat nie, nooit iets van hom te sê nie, nooit 'n grapje van hom weer te herhaal nie. Nooit te verwys na wie hy was en wie hy is nie, nooit. En mense gees het nodig om afskeid te neem, maar ook om te beleef en te ervaar. En kom ons doen dit nou by hierdie geleentheid en daarna sal ons die diens afsluit. Baie sterkte vir julle reis vorentoe. Hê geduld met mekaar. Weet dat elkeen sy verlies is sy verlies, elkeen sy hartseer is sy hartseer, en hy altyd die vrymoedigheid om oor Lappies te praat. Hy altyd die vrymoedigheid om oor hom te praat. Mag die Here vir julle werklik gesond maak, genees, en mag hy vir julle werklik waar, vanuit sy woord, ook vanmôre 'n stuk vrede in julle hart te gee. Mag julle sy genade, en mag julle sy liefde, en mag julle die teenwoordigheid van Heilige Gees op 'n besondere manier ook vandag ontvang, beleef en ervaar. Amen. Amen. Baie seën vir julle op julle reis verder.
hope when you take that jump, you don't feel the fall. Hope when the water rises, you build a wall. Hope when the crowd screams out, you're screaming your name. Hope if everybody runs, you choose to stay. Hope that you fall in love and it hurts so bad. Say I lived.